julle wys hoe om visstertjies te maak. Dit was toe ek dit verkoop het in my winkel baie gewild gewees. Dis 'n vars smaak en dis 'n maklike dingetjie om te maak. Wat ek gebruik is hierdie pilchards in tamatiesous. Ek het dit skoon gemaak. Ek haal die grate en goed uit binne, maar ek hou die sous. Ek gebruik die sous. 2 gekookte eiers wat ek afgedop het. Ek gebruik ook hierdie cocktail uitjies wat ek reeds op 'n papierhanddoekie droog gemaak het. Dan het ek 'n soutdoppie nodig. Ek gebruik ook gewone bacon cubes. Dit is baie maklik om te gebruik en jy kan dit net koop. En dan mayonnaise om al hierdie goedjies net bymekaar te voeg. Ek het klaar die grate van die vis uitgehaal. So ek begin met die eiers en druk hulle fyn. Ek sit dit by die eier. 2 lepeltjies mayonnaise. Enige mayonnaise waarvan jy hou. En dan meng ek dit net. Ek gooi nie sout op die mengsel nie, want gewoonlik is die sout op die vis en die uitjies is gewoonlik genoeg sout vir die mengsel. Ek het 'n gewone versiersakkie gevat wat ek die puntjie van 'n klein stukkie afgesny het wat ek gaan gebruik. Ek het 'n mooi visbordjie waarna ek die goede gaan pak. Kom ons begin met die doppies. Hierdie dingetjie kan jy maak en jy moet hom verkieslik dadelik voorsit vir mense om te eet, want hier is vog in die mengsel, so dit maak dit waarin jy dit of waarop jy dit skep vinnig nat. Die tertjies kan glad nie gevries word met die eiers en die uitjies wat hier in is. Lepel werk maar net so goed om dit op te skep en hoe fyner jy dit maak, hoe makliker sal dit met 'n sak druk. As jy dit wil gebruik, kan jy dit as 'n voorgereg gebruik. Dan vat jy presies dieselfde mengsel en jy sny 'n tamatie baie fyn, dat sy sous afloop, en 'n komkommer baie fyn, en dan skep jy dit in 'n bakkie op 'n blaarslaaiblaar met 1 of 2 van hierdie koekies daarby. Dan is dit 'n voorgereggie wat mens kan gebruik. Ek gaan nou die uitjies oppak, hulle is nou reg. Ek sit sommer so hele uitjie bo-op, want dit is basies 'n happie wat jy in jou mond kan sit. Daar is hy. Daar is my visstertjies wat jy kan so eet, of jy kan dit voorsit saam met ander soutgoedjies, of jy kan net die ander tamatie en die komkommer bysit en jou blaarslaaiblaartjie en dit gebruik vir 'n voorgereg.